Baie welkom by die Lukas Bible Study. Ons is in Lukas hoofstuk 8. Ek gaan begin lees van vers 10 af. Jesus antwoord sy disciples wat vir hom vra wat beteken die gelykenis. En hy sê, aan julle is dit gegee om die verborgenhede van die koninkryk van God te ken, maar aan die ander deur gelykenisse sodat hulle terwyl hulle sien nie en terwyl hulle hoor nie verstaan nie. Ons het redelijk daarover gepraat in die vorige video, ek denk daar was so 15 of 17 minute daarvan, so as jy dit gemis het, gaan kyk gerus na die vorige video. En dan begin Jesus met die verklaring van die gelykenis van die saaier, die vier plekke waar die saad geval het. Hy begin eerstens vers 11 deur te sê, dis dan die gelykenis, die saad is die woord van God, die woord van God. Ja, hierdie is so 'n wonderlike ding, want die woord van God is die openbaring van God, is die raadsplanne van God, is die waarheid van God, die geregtigheid van God. Dis die weg tot saligheid, die weg tot heerlikheid, die weg tot die lewe, die woord van God. Die belangrikheid van die woord van God is 'n ontsettende ding om op stil te staan en 'n bietjie en te dink. Nee, wat constitutioneer die woord van God? Wat word vervat onder die frase die woord van God? Dit is 'n baie belangrike ding. En hopelik neem het jou terug na hoeveel hordes gedeeld is in die Ou Testament. Ek het gisterand so 'n stuk gelees deur Psalm 119 en herhaaldelike kere haal Dawid dit aan, u woord is 'n lig vir my pad en 'n lamp vir my voet, maar 'n haaldelike kere, 176 versies daarvan, Psalm 119. Goed, so die saad is die woord van God. Nou die langs die pad is die hoorders. Daarna kom die duivel en neem die woord uit hulle harte weg, sodat hulle nie sou glo en gered word nie. So die woord en die hoorders, en ons weet nou dat ons het met vier verskillende hartstoestande van hoorders te doen. Nou hierdie is insiggewend, want dit volg op die verklaring van Jesus wat sê, aan julle is dit gegee om die koninkryk te verstaan. En my verduideliking daarvan was, aan julle, hulle wat wil hoor, is dit gegee om te verstaan. Die wat nie wil hoor nie, verbeur dit. Goed, nou Hier is die mense, hulle is almal een groepering, mense, vervalle mense tussen Adam en die laaste Adam, die opstanding van Jesus Christus, nee, tussen Adam en die opstanding van Jesus, hierdie groepering hier, die mens, verval en verdraai in sy toestand van sonde. Maar onder hulle is daar die wat soekend is en honger is en die wat net heeltemal versadig is op hulle eie ego en hulle eie begrip en hulle eie verstaan en hulle eie mens wees en het God nie nodig nie, het wil niks met God te doen nie, want hulle is genoeg in hulle self. En dan sy ander mense, hulle is ook sondig en vervalle en vyande van God, maar hulle is honger, hulle soek, hulle is honger. Hulle bring die offers na die altaar en hulle bid vir God om genade van sy wraak. Hulle is honger, hulle wil by God uitkom. Hulle wil, hulle het verlossing nodig. Hulle is net so onwedergebore en ongered soos die ander, maar hulle soek God. En die hele Ou Testamentiese gelowiges is 'n prachtige voorbeeld daarvan, Hebreërs 11, die helde akker van geloof. Mense wat, vat Abraham wat uit 'n afgode dienende huis kom en besluit en kies om God te glo, hy kon hom weerstaan, maar en God stap met hom 'n pad, 20, 25 jaar, en hy glo God, en het word hom as geregtigheid toegereken. Nou, die hoorders, dis die hoorders langs die pad, is die wat nie wil hoor nie, hulle wil nie hoor nie, wil nie die woord hoor nie, hulle hoor dit, hulle hoor die saad val, maar hulle is nie toeganklik nie, hulle wil niks daarvan weet. Goeie voorbeeld hier in die milieu van wat Jesus gehoor is, waarskynlik die fariseers. Nie al die fariseers was so nie, Nikodemus was nie so nie, maar in die breë, die fariseers. Goed,
En dan steel die Satan die woord uit hulle harte. Een nog so persoon, dalk wat jy nie verwag nie, is Judas Iskariot. Is nou makkelijk om die fariseers uit te lig, want hulle soort van nou al geëtiketeer. Maar reg onder Jesus eie disciples is een man met die naam van Judas. Hy is geroep door Jesus, gekies door Jesus, en daar gebeur duister goed in sy hart. Hy is nie toegankelijk vir die openbaring van God nie. Hy het sy agendaakie en sy sieninkie en hy beer daarmee voort en sluit sy hart toe. So pas op wat jy met jou hart maak, skryf die skrywer van Spreuke. Bewaar jou hart meer as enig iets wat bewaak of bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Dan sê Jezus, maar goed, dis die een klomp, dis nou, hulle is nie toegankelijk nie, saad val en die duivel steel het. Dis verloor en is weg en is verby. Dan, is daar een tweede groep, en die op die rots is hulle wat die woord met blydskap ontvang, en wanneer hulle dit hoor het, hulle geen wortel nie, aangesien hulle net vir die tyd glo, en in die tyd van versoeking val hulle af. Wel, hier is een baie belangrike ding. Ek wil hê, jy moet baie mooi verstaan, dat ons het nie hier te doen met die keuse van God vir hulle lewens nie. Ons het hier te doen met die keuse van mense. En ek verstaan dat dit is nou een vreeslike warm patat nou deesdae onder baie mense, wat nou soort van ontwaak tot bepaalde theologiese sieninge en idees. Is dit nou heeltemal een warm patat oor, het die mens vrye wil en kan die mens kies en kan en nie. Wat ek bedoel, vir die meeste mense is dit nou hele nieuwe ontdekking, maar dit kom al eeuw aan, is glad nie niet nie, glad nie snaaks nie. En vir mense wat dit nou al jare bestudeer, is dit nou, dis ook nie, is nie een niekie nie. Dis een ouwe ding, warm patat. Maar hoe dit ook al sê, as ek kyk na hierdie gelykenis net wat hier staan, beskryf Jesus die toestand, vier verskillende toestande in die harte van mense. Toestande in die harte van mense. En die wat nie wil hoor nie, dan is dat vir die, hulle neem die woord aan, en dis vir hulle so, ach, dis so saligheid vir hulle siel, hulle hoor die woord, en is wow, dis great, maar dan is daar versoekinge, sê Jesus. En het begin die woord dooddruk, en as competitie wat in hulle inkom, en die woord, die inhoud, die waarheid, die kosbaarheid van die woord, word uitgedaag, met bepaalde versoekinge, en hulle moet kies, en hulle het die woord ontvang met blydskap, maar dan het daar iets anders opgedaag op die toneel, en hulle het eerder vir dit gegaan, as vir dit. Misschien was het sensuele bevrediging, misschien was het geld, misschien was het aansien, of wat het ook al was, dit kan selfs negatieve omstandighede wees, negatieve omstandighede wat inkom, en sê, los die woord, anders te gaan dit nog erger word vir jou, en dan sê hulle, okay, goed, ons wil hê dit moet beter word, so kom ons los dit. Dit sien ons ook baie in die Bybel. Ek kan sê, dit is waarschijnlijk ook klassifikasie nummer 2, toestand van wat in een mens hart aangaan. En die wat in doringsgeval het, dit is die wat gehoor het, so die, het ek nou gesê, dis die wat op die rots geval het. So daar is nie baie vog nie, daar is nie baie diepte nie, die woord van God is nie gekultiveer nie, daar het competitie ingekom, en dis gekanceleer. Dis die wat op die rots geval het, tweede groep. Derde groep is die wat in die dorings geval het, dis die wat het gehoor het, en hulle gaan weg, en word verstik deur die sorge en rykdom, en genietinge van die lewe, en dra geen ryp vrug nie. So, hulle is baie soos die tweede groep, maar eienskap van die tweede groep, wat ek nou nie uitgelig het nie, is dat Jesus sê, hulle het net vir 'n tyd geglo. Hulle glo net vir 'n tyd. Hulle glo net vir 'n tyd. Ek dink, dit is belangrik. Ek het nou genoem van competitie en versoekings en sorge en moeilikhede, maar dit is eintlik meer van toepassing op die derde groep. Maar die tweede een is die ding wat jy moet uitlig, is dat hulle het net vir 'n tyd geglo. Nou, dit is een van die dinge waaraan al die gelowiges blootgestel word. Is die geldigheid van Godse woord oor tyd. Hier is een voorbeeld. Petrus sal by Jesus hoor dat hy hom gaan verloon. En daarmee saam vertel, so Jesus sê vir Petrus, dit is nie vir my verrassing nie, dit gaan nie vir my verrassing wees nie, het gaan gebeur. Petrus sê net, dit sal nooit gebeur nie, met my lewe sal dit nooit gebeur nie, ek sal hier bewaar en beskerm met my lewe, so aan, baie edel. Maar Jesus sê, toe maar,
Ek weet het gaan gebeur, maak jy saakie. Maar Petrus, ek wil jy moet in my glo, glo in my, glo ook in God. In die huis van my vader is daar baie wonings. Laat jou hart nie ontsteld word nie. Einde van Johannes 13, begin van Johannes 14. Nou, toe die haan kraai, sal jylle onthou dat, dan kyk Jesus vir Petrus. Nou jylle, so Petrus verloon Jesus 3 keer, en Jesus kyk vir hom. Nou vraag my seun, wat se soort kyk was het? Wel, wat ons weet, is dat het nie een verwytende kyk was. Nie, hoekom nie? Want Jesus het hom gesê voor die tyd, is precies wat gaan gebeur. En het gaan gebeur. Maar glo in my, Petrus. Glo in my, ek is jou verlossing. Jou vlees, laat, stel jou diep te leer, laat jou in die steek, maar ek sal jou verlos. Ek is jou verlossing. Glo in my. Maar nou, kan jy nou dink aan die krisis, dat terwyl Jesus vir Petrus kyk om te sê, sien jy Petrus, sien jy ek was reg, is hulle besig om Jesus te martel, dis nie een vreselike posisie van gesag en van mag nie, intendeel, jy is die slagoffer van mense wat nie jou maak net wat hulle wil, al die mag is in hulle hande, of so lyk dit, maar toe gaan het nie beter vandaan of nie, dit gaan toe nou al hoe slechter, totdat hulle Jesus vastspijker ten die kruis en hom ophef, en Jesus uiteindelik een baie moeilike, vrede dood sterwe. En daar is hy dood. Wat maak jy nou? Wat maak jy nou? Glo God, glo ek in my? Ek wil alles steen Petrus. Sy eie vlees het om in die steek gelaat, hy kan nie eers terugval op homself nie. Hy besef net hoe totaal en al korrup en bankrot is hy. Maar die een wat hom voorstel as sy verlossing, is ook nou dood, is ook nou weg. En sien jy die ding? En dan op die derde dag staan Jesus op. En dan verstaan die mens een van die dinge, hoekom Jesus verduidelik, hy wat glo tot die einde toe sal gered word. Ek glo nie, want dit is logies nie. Wat is logies in Petrus' situasie? Niks, nul, niks logies nie. Ek glo nie, want het maak sin nie. Hoe kan Jesus my verlosser wees, as hy hom nou net vermoor het? Wat maak sin daarin? Hy het een verlosser nodig. Dit is wat hulle vir hom sê, as jy die geneesheer is, jy het allemaal genees bykie jouself. Jy verkondig, jy sê, jy is die mens is een verlosser, maar jy kan nie eers jouself verlos. Sien, wat logies betref, en rationeel betref, is het absurditeit. En as jou geloof gebouw is op dit, dan op een stadium gaan het net in die niet verdwijn. Daar gaan niks van kom nie. En daar is mense wat die woord aanvaar met blydskap, en dan glo hulle net een tydjie. En daar waar het donker ak, en daar waar daar niks is nie, en daar hou hulle geloof op, hulle geloof in wie Jesus is, wat alle rationaliteit of logische denken selfs te boven gaan. En, maar die mense wat vasthou, is die mense wat die wederkomst, of die opstanding sien, en die opstanding meemaak, en Jesus wat opstaan in hulle harte, as ewige verlosser. Dit is een baie belangrike ding, Ek gaan het nou los daar, dat jy nou bykie ook daar oor dink, laat jou gedagtes gaan in jou hart gaan. Jesus beskryf 4 toestande van mensese harte, waarvoor hulle verantwoordelik gehou word. Dis die belangrike ding. Goed, kom ons gaan aan na die derde een. Die derde een was die dorings, dit was die sorge en rykdom en genietinge van die lewe en draag geen ryp vrug nie. Ja, ons het nou klaar daar oor gepraat. Ek het dit wat ek aanvankelijk toegesê het aan die tweede voorbeeld was eindelijk die derde een, so ek gaan het daar los, en dan die vierde en laaste ene vers 15, en wat in die goeie grond val, dit is die wat nadat hulle gehoor het, die woord in een edele en goeie hart hou, en met volharding vrug dra, die toestand van jou hart, met een edele en goeie hart hou hulle die woord vas, kultiveer hulle die woord, ons lees dit van Anna en Zacharia, ons lees dit van Maria, hulle die woord bewaar, hulle het in hulle harte gehou,
en hulle het voortdurend God aanbid en aan hom vasgehou. Dis al wat hulle doen, dis hulle harte en hulle hou aan hom vas. En God ontmoet hulle bonatuurlik en dit bring bonatuurlik goddelike vrug in hulle lewens. Die woord van God. Wat maak jy met die woord van God? Belangriker, of op 'n ander manier te vra is, hoe ontvang jou hart? Wat is die toestand van jou hart wat die woord aantref, wanneer het val? Wat is die toestand van jou hart wat die woord van God aantref, wanneer het oor jou leven val? Dat is vier toestanden. Wat die een is jy? As jy terugkyk oor jou leven, dan sal jy waarskynlik al vier hierdie toestande in jou leven sien. Drie van hulle laat die hoorder met verlies. Een toestand laat die hoorder met die seën en heerlikheid en krag en bediening en openbaring van God. So 'n belangrike woord om te verstaan.